Goeiedag, paar welkom by hierdie oordeenking. In hierdie week reis ons met 'n gelykenis wat Jesus vertel het. Dit gaan oor 'n eienaar wat 'n wingerd het waarin 'n vrye boom geplant is. Vir 'n derde jaar kom hy al om vrugte te soek en hy kry geen vrugte nie en hy sê kappie boome in die tuin hier pleit by hom en sê gee dit net 'n kans asseblief. Ek sal om hom spit, ek sal misinwerk en As hy volgende jaar nog nie vrugtig nie, goed dan, dan kan ons hom uitkap. Hoe voel jy as jy hierdie gelykenis hoor? Wat kom eers te by jou op? Ek wees eerlik. Vir jare het ek gedink God is in alle respek bietjie omgekrap. Hy's nie tevrede, hy's nie gelukkig met wat ons doen nie. Ons moet vrug gee en hy wil ons uitkap. Ons is nou tyd om reg te kom of is weg. Toe ek gaan kyk uit na die tradisie van die verstaan van hierdie skrif deur die eeue. Is dit 'n baie sterk manier van dink geweest oor hierdie gelykenis. Dat God in sy wese so ongelukkig is en dat ons hel toe sal gaan as ons nie ons gedrag verander en goeie vrug begin te dra nie. Met die hervorming hier daar 'n nuance gekom en 'n groot verskil gekom in hoe daar na hierdie skrif gekyk is. Dit was die opkoms van die verligting en rationaliteit en wetenskap en hermeneutiek het tot stand gekom. Reëls vir hoe om die Bybel om te gaan en met die Bybel te werk en daar's onder andere gedink en gesê maar hierdie gelykenis gaan dalk meer oor Israel. Die wingerd wat dikwels in die Bybel gebruik word is 'n metafoor vir Israel. Vir 3 jaar lank is Jesus tussen hulle, bedien hy. Maar aanvaar hulle hom nie. In word daar gevoel dat hy uiteindelik plek opneem, uitgekap moet word en dat hierdie storie eintlik oor iets anders gaan. Daar is ook 'n ander idee dat Jesus in alles wat hy vertel het, alles wat hy gedoen het, Die Vader vir ons probeer toon in probeer wysheid. Daar's ook 'n ander manier om te kyk na hierdie gelykenis. En dit is dat God eintlik goed is in sy diepste wese. Hy's die eienaar wat bepaal dat daar 'n boom op sy grond kan wees. Ek meen die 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 skepingsverhaal sê eintlik vir ons, hy sê nie hy die eienaar nie, hy sê skepër. Ons behoort nie aan onsself nie. Die feit dat ons lewe is 'n geskenk, dat ons bestaan. En hy gee dit nie net vir ons een keer nie. Hy gee dit vir ons die hele tyd. Hy onderhou ons lewens, die stukkie grond waarop ons geplant is. Die voeding en alles wat ons kry kom van hom af. Maar hierdie gelykenis sê ook vir ons dat hy doel dit met ons. Hy wil vrug hê. Daar's 'n rede hoekom 'n Fayeboom in die wingerdtis. Hy hoort nie eintlik daar nie, maar hy is daar. En hy wil vrug hê. So, en hy en hy, en hy weet daar's net 'n sekere tydperk wat hierdie boom kan vrug dra. Want dit is die aard van skepping, dis die aard van lewe. Dis tydelik. Dit gaan verby. Ons gaan deur sekere fases. Ons groei Dit is hoe die lewe gemaak is. Ons word nie gebore volledig nie. 'n Miskien volkome mens, maar nog nie volledig nie. Ons kan nie praat nie, ons kan nie dink nie, ons kan nie voel nie. Ons ons moet eers ons moeder taal ontvang. Is self ek moet tot stand kom wat ervaring kan orden. Daar's soveel wat met ons gebeur. Maar dit reg deur ons lewe moet aanhou gebeur. So Hier is die groot uitnodiging. En die beeld wat ons eintlik kry van God is dat hy is so goed. Hy gee vir ons se geleentheid. Hy skep ons. Maar daar is 'n gretigheid, 'n dringendheid by hom dat ons moet groei. Dat ons ons self moet word, 'n vrye boom in 'n wingerd. En ek weet nie hoeveel ooit gevoel het dat ek voel uit. Ek voel eenkand. Dit voel asof ek nie hoort nie en jy is baie keer 100% reg jy's 'n feyerboom in 'n wingerd jy's anders elke een van ons is uniek so die uitnodiging is om in kontak te kom met jou uniekheid dit te aanvaar maar dat jy ook ter salheid hierdie dringendheid sal besef van groei van ontluik van jy te word dat hierdie droom wat daar bestaan dat jy iets met voortbring en voortkan bring dit aan te gryp te groei heeltemal jy te word ons kry in hierdie gelykenis ook eintlik 'n idee van wat dit beteken om groot te word volwasse te word en dit is om uiteindelik vrugte kan dra dit is om verder as jouself te begin leef iets goeds vir ander mee te bring en te gee so nou is die vraag Hoe jy kyk na nou, hom dit bepaal alles van jou lewe. Dit bepaal oor hoe jy kyk na jouself. As jy dink hy's ongelukkig en hy wil net ontslaa raak en Jesus is in dit die goeie ene wat hom bedaar en en intussen skep dit 'n groot dualisme in jou lewe. Ek meen dit is iets waarvan jy eerder sou wil wegbly. Jy word uitgenooi om te sien as die liefdevolle. Daar sit 'n uur wat diep verbind is, toegewy is om vir jou te werk dat jy kan groei, dat jy jy kan word. Dis 'n goeie plek. Daar is soveel meer tot die lewe as, jy, as wat jy ooit kan dink, as wat jy nou beleef en vaar. Albereik ਉਸ vinnig fisiese volwasheid en al begin ons liggame af te gaan. In al begin ons baie funksies te verloor en dit is nie meer so goed as wat dit was nie. Beteken dit dat die innerlike mens, om 'n woord van Paulus te gebruik, ons innerlike wêreld, die ware jy, vir altyd kan bly groei en kan bly ontwikkel. Kan jy glo dat daar baie meer tot die lewe is as wat jy tans proe en van weet? test die uitnodiging. So kom ons vra hom, sê hom dankie en neem daai besluit om oor te gee salm te werk, te groei. Hemelse Vader, ons dankie vir die lewe wat U vir ons gee, dankie vir die geleentheid, dankie vir die plek. Here help ons om met hierdie droom te kan leef dat daar baie meer is as wat ons is, om nou ervaar al ons om in diep in kontak te kom met wie ons eintlik is, hoe hy ons gemaak het, dit te aanvaar. En meer is net te aanvaar, bly te wees daaroor, dankbaar te wees daaroor. En help ons om in te stap in wat hy vir ons het in die naam van Jesus. Amen.